Mense, goeiemôre. Ek is by die rots. Ons drink 'n koppie koffie saam en my naam is Frik Weideman. Wat 'n voorreg om vanmôre jou te kan groet in die wonderbare naam van Yeshua by koffietyd. Mense, vanoggend toe ek hier inkom, dis 'n doodstil. Hier waai nie 'n wind nie. Die son is nog agter die koppie. En toe ek kom sit en ek maak my woord oop by Psalm 40. En die opskrif is: Welgeluksalig is hy wat op Elohim vertrou. En toe ek het lees, toe kom my gedagtes op. Wow, hy is so groot. Hy is so heilig. Hy is wonderbaar. Hy is die skepper van die hemel en die aarde. En toe het my gedagtes inkom, toe begin die sagte windjie te waai. En ek besef so dat dis die roeg, sy gees. En my gebed vanoggend is dat die gees van God, sy roeg, sy wind, sal inwaai in jou huis, in jou lewe, in jou huwelik, in jou besigheid, in jou geloofswandel, in elke area van jou lewe, dat jy bewussel word van sy teenwoordigheid. Mense, sy teenwoordigheid is heilig. En vanoggend, by koffietyd, by die rots, wil ek met jou praat oor ons tema by Menorah Tabernakel vir die maand van November. En dis die tema om te draai, om terug te keer na Skepper, Lewende God, hy is die skepper van die heelal. En as ek vanmôre my oë laat dwaal na die berge en die grootheid in die hemel en dit wat ek beleef en ervaar, dan besef ek, hy is die skepper van die hemel en die aarde. Mense, hy is die lewende, die heilige, soewereine God. Hy is aanbiddingswaardig. Dis hoekom hy skepper lewende. As die wind waai, val hy nie om nie. As daar 'n aardbewing is, dan bly hy staan. Hy staan tot in alle ewigheid. Hy is gister en vandag en môre. Is hy dieselfde. Hy verander nooit. Ons verander. Maar hy verander nooit nie. En dan is hy Elohim. Hy is die heilige van Israel. Hy woon in heerlikheid en in majesteit. En ek wil hom vanmôre loof. En ek wil hom prys en ek wil hom aanbid. Want hy alleen is aanbiddingswaardig. Hy is lofprysingswaardig. En ek eer hom vanmôre en ek dank hom vir sy woord, want sy woord is 'n lig vir my pad en 'n lamp vir my voet. En toe ek sy woord oopmaak vanmôre, toe besef ek, hierdie woord sal vir ewig bly staan. Alles sal verander, maar sy woord sal vir ewig bly staan. Halleluja! En ek dank hom vanmôre daarvoor, ek eer hom. En mense, ek wil met jou praat oor ons tema, en ook by koffietyd, dat ons die maand van November, mense asseblief, kom ek en jy draai om. Kom ons keer terug na hom wat ons in stand hou. Hy hou my liggaam in stand. Hy hou die son en die maan en die orionne. Hou hy in hulle baan. Hy hou alles in sy baan. Hy hou my en jou in die holte van sy hand. Moet dit nooit vergeet nie. En ons tema hierdie maand by Menorah Tabernakel is natuurlik om te draai. Om weer die heilige van Israel te vrees. Mense, ek doen baie beradings. En wanneer ek met iemand praat wat in berading is, dan vraag ek hulle, maar waar het jou draaipunt gekom? Wat goed in jou lewe begin verkeerd loop? Dan kom die antwoord. Nommer 1 sê hulle vir my, ek het nooit my liefde vir Yeshua verloor nie. Ek het nooit my liefde vir sy woord verloor nie. Maar weet jy wat? Ek het gemaklik geraak. En die oomblik toe ek gemaklik geraak het, toe kom ek agter, maar daar's 'n down spiral in my lewe en ek wil terugkeer na hom toe. Ek sê, maar jy kan. Jy kan, of as ek met jou praat, dan besef ek, dat dis die fout. Ons kan terugkeer na hom toe, want hy is 'n God van genade, hy is 'n God van liefde, maar jy moet een ding nooit vergeet nie. Hy is 'n heilige God. En daarom vrees ek hom. En daarom wil ek beklemtoon oor al die kanale by Menorah Tabernakel, dat ons sal terugkeer na hom, om hom te vrees, dat hy weer nommer 1 prioriteit in ons lewens sal word. Hoor gou wat sê Deuteronomium 4 vers 10. Hy sê, vergader die volk vir my, en ek sal hulle my woorde laat hoor, en hulle kan leer om my te vrees, al die dae wat hulle op hierdie aarde sal lewe, en dit aan hulle kinders sal leer. Nou mense, as ek rondom my kyk en ek sien waarmee die jeug besig is, en waarmee selfs ons ouens van ons ouderdom besig is, dan besef ek, ons het die vrees vir God verloor. En by koffietyd wil ek het weer benadruk dat ons sal terugkeer na hom. Nou mense, oral in Suid-Afrika kry jy mos hierdie billboarde keer terug na God. Maar min mense weet hoe om terug te keer na God. Ons moet terugkeer om hom te vrees, nommer 1. Nee, ek is nie bang vir hom nie.
Ek het niks om weg te steek nie. Ek is nie soos Adam wat gaan wegkruip toe hy sonde gedoen het nie. Nee, wanneer ek sy teenwoordigheid beleef en ervaar, wil ek na hom toe hardloop. Ek het niks om weg te steek nie. My hart is skoon. My hart is transparant op die tafel. Ek wil sê, Vader, hier is ek. Kom was my skoon van my ongeregtigheid. Ek het goed in my lewe waarvoor ek wil wegkruip, maar nee, ek kom na hom toe, want hy is my Vader en hy is 'n heilige Vader. Hy is 'n soewereine God. Hy is 'n God van regverdigheid, hy is 'n God van geregtigheid. En by koffietyd wil ek jou vra, of jy hom nog vrees, want elke keer in my lewe, ek sê op 'n stadium familie, liefie, ek preek en ek bid en ek lees my woord, maar ek voel in 'n mate, ek is leeg man, ek is leeg en ek weet nie wat ek verkeerd doen nie. En een aand is ek in gebed in my binnenkamer, ek sê, Vader, help my, rig my. En Vader sê, my Frik, maar jy laat sonde toe. Jy kompromise met sonde. Jy kompromise met die wêreld. Jy kan nie dit doen nie. In die oomblik wanneer jy met die wêreld in ooreenkoms staan en of in 'n covenant staan of dit of jy wil ingaan in 'n covenant. Ek staan nie in hierdie wêreld met 'n covenant nie, maar ek noem dit net terwyl van die rekord. Hy sê dan is daar 'n afname in jou geloofswandel. En ek wil dit nie hê nie. Ek wil hom vrees, want dis my A-prioriteit. En mense, Jesaja 11 vers 2 in die laaste gedeelte, hy sê, een van die attribute van die gees is om terug te keer na hom, om hom te vrees. Nee, ek is nie bang vir hom nie. Ek vrees dat hy sy teenwoordigheid van my af sal wegneem. Dis waarvoor ek bang is. Ek wil nie uit sy teenwoordigheid uitgaan nie. Of ek in my voertuig ry, of ek met jou praat, en of ek by Amelia is, en wanneer ek in my binnenkamer is, waar niemand my sien nie, wil ek hom steeds vrees. Ek wil hom nie teleerstel nie, want hy is my Elohim. In Suid-Afrika, ek sien waarmee ons besig en ons het meer aandag, ons spandeer 'n uur in sy teenwoordigheid en 3 ure in hierdie wêreld en ons dink hy moet okay wees daarmee. In die woord kom vanmôre na my en jou toe in Deuteronomium 5:29 en hy sê, ach, as hulle maar net so 'n hart gehad het om my te vrees, nommer 1, dan nommer 2, en om in al my gebooie altyd te onderhou. Mense, as jy die karakter van die lewende God wil verstaan en weet, wandel in sy gebooie, beskerm dit, bewaar dit. Maar nommer 1, vrees hom. In ons tema by Menorah Tabernakel, die maand van November, is om terug te kom na hom toe. Nommer 1, om hom te vrees, hy is heilig. Het gaan nie oor entertainment, het gaan nie oor 'n emosie, ek het nou 'n gevoel van, hy is naby my nie, nee. Ek wil weet, hy is naby my. En sy woord leer my, as ek sy woord lees, is sy woord by my. En wanneer sy woord by my is, dan is Yeshua by my. Ek twyfel nie daar nie. Hy sê my as hulle maar 'n hart gehad het om my te vrees en om in al my gebooie altyd te onderhou, dat dit met hulle en hulle kinders vir ewig goed sal gaan. Nou, dis my gebed. Dis my wens. Dis hoekom ons dit doen. Die maand van November is ons tema. Draai om van hierdie gemaklike godsdienst. Ag nee, wat... Vader ken my hart, hoe sê jy het nie, Here ken my hart, hy ken my hart, jy is reg, hy ken jou hart, maar hy ken sy woord, dit is vir hom belangrik oor sy woord, het gaan nie oor 'n emosie nie, het gaan nie oor 'n gevoel nie, dit gaan oor sy woord, en as ek sy woord lees, dan moet dit my geloofswandel verander, en daarom wil ek terugkeer in gees en in waarheid, om hom te aanbid en te loof en te prys met 'n opregte hart, met 'n onverdeelde hart, dat my oë gefokus sal wees, enkel visie soos 'n duif, om hom te loof en te prys en te heer al die dae van my lewe. Hy sê, en wanneer ons dit doen, dat dit met hulle en hulle kinders vir ewig goed begaan. Is dit jou wens? Is dit jou begeerte? Dat het met jou as 'n papa en 'n mama, as 'n oupa en 'n ouma sal goed gaan, en ook met jou kinders en jou kleinkinders, jy's Frik, dis my belangrik, wel nommer 1, vrees Elohim, dat hy weer die A-prioriteit in jou lewe sal wees, dat ons hom sal soek met alles binne in ons, dat ons hom sal dien met alles, en geen kompromie aangaan met hierdie wêreld nie, en dat ek en jy sal vaststaan met dissipline en 'n standaard, ons gaan nie kompromie aan met hierdie wêreld nie, dit benadeel my geloofswandel. Jeremia 32 vers 39, en ek sal 'n ewige verbond met hulle sluit. Halleluja. Die God van hemel en aarde. Hoor my vanmôre mooi by koffietyd. Hy is die heilige van Israel. Hy wil met jou 'n verbond sluit. Dat ek my van hulle nie sal afwend nie. Ek sal my nooit van hulle laat afwend nie en aan hulle goed doen. Halleluja.
en ek sal my vrees in hulle harte gee, sodat hulle nie van my sal afwyk nie. Die oomblik wanneer ons sal sê, ach weet jy wat, hy verstaan my, hy weet ek is maar net 'n mens, hy kan sien waardeur ek gaan, dis hoekom ek so optree, hy sien wat hulle aan my doen, dis hoekom ek so optree, ons moet terugkom, om dit wat God lief het, dat ons dit sal lief het, en dit wat hy haat, dat ons dit sal haat. Dit wat die wêreld doen, is 'n gruwel in sy oë, haat dit. Nee Frik, ek hou nie van hulle nie, ek gaan hulle nooit in my lewe weer vergewe nie. Wel, God het hulle lief. Hy het sy lewe vir hulle afgelê. Wie is ek en jy om hulle te haat? Nee, ek gaan skinder van hulle, ek gaan sleg praat van hulle. Ek gaan van hulle 'n monster maak by daai mense. Dan tree jy op teen die vrees van God. En in hierdie maand, die maand van November, wil ek jou ook voorberei dat ek en jy nie weer, dat ons nie weer in paganisme sal verval nie, want December maand is vol paganisme. En dat ons weer sal terugkeer, dat ons weer ons gelofte sal nakom wat ons gemaak het, om hom te eer en te loof en te prys, dat ons hierdie huis hom sal aanbid, want dis die tabernakel van God. Mense, ek pleit by jou. Ek smeek by jou. Ek klop vanmôre aan jou hartsdeur. Dat jy jou lewe sal oopmaak, dat ons weer hom sal vrees, dat ons sal weet, hy is die heilige van Israel, daar is niemand soos hy nie, hy is die ewige vader, hy is vredevors, en dat ons sal terugkeer na hom toe, in gees en in waarheid, en wanneer hy na ons toe kom, want ons is die tabernakel, wanneer hy na ons toe kom, dat hy nie net blare sal sien soos die vyeboom nie, maar dat hy ook die vrug sal sien, wat by die bekering pas, en daar die vrug, is nommer 1, om hom te vrees. Nommer 2, om in al sy gebooie te wandel. Wat is die resultaat? Dat het met jou sal goed gaan. Dat het met jou kinders sal goed gaan. Dis my gebed. Dis my begeerte vandag by koffietyd. Dat ek en jy sal terugkeer. Hierdie wêreld sluk ons in. En hy kom op 'n subtiele manier. Kom in ons lewens en hy kom in ons huise. En hy kom in met media en hy kom in met TV. En hy kom in met, ach man, God verstaan, hy is nie so erg nie. Jy is reg, hy is nie erg nie. Hy is 'n verterende vuur. Hy is die heilige van Israel. Hy is nie ons speelmaat nie. Ons sal bid om, dis hoekom my God is, dis hoekom my Elohim is. En dat ons sal terugkeer na hom toe. En wanneer ons terugkeer na hom toe, sal hy ons beskerm. Sal hy ons oorskadu met sy vlerk, soos hy hen wat haar kykens beskerm. En dat ek en jy altyd in die teenwoordigheid en die skaduwee van die Almagtige sal woon. Ek wil vandag bid soos wat Dawid gebid het. Vader, Vader, neem die gees van God nie van my al weg nie. Met ander woorde, dat my beker sal oorloop van wie die teenwoordigheid van die lewende God in my lewe en ook so in jou lewe. Mense, baie dankie. Dankie dat jy ingeskakel was vanoggend by koffietyd. Ek pleit by jou vanoggend. Keer terug. Speeltyd is verby. Die uurglas is besig om leeg te loop. Ons leef in die laaste dae. Ons kan nie bekostig om met flaffiness. Ons kan nie bekostig om met 'n halfhardende of 'n halve hart in te beweeg in sy teenwoordigheid nie. Kom ek en jy, gee alles in die naam van Yeshua. Ek sal heeldag met jou praat, want dit is lekker om met jou te gesels. En ek pleit by jou, kom ons keer terug na hom toe, in gees en in waarheid. En dit verklaar ek oor jou lewe in die naam van Yeshua. Mense, baie dankie. Tot de volgende keer, Frik Weideman, koffietyd by die rots. Ons gesels binnekort weer. Shalom.